Goeiedag broer en sister en baie welkom bij ons antwoorddenking vanavond. Ons gaan vanavond klaarmaak met die boek Micha. En in die 7e hoofstuk van die boek Micha is daar 3 hoofmomente wat ons na gaan kyk. Ons gaan na een gedeelte van elkeen van die hoofmomente lees. Ons gaan nie die hele boek die hele hoofstuk lees nie. Lees asseblief die hoofstuk by die huis, ons ook die agtergrond van die gedeelte te kan kry. En dan sal mens ook verstaan waar, hoe pas die 3 hoofmomente binnen die dynamika van hierdie hoofstuk in. Nou, gaan ons eerste verse 1 en 2 lees, en daarna verse 7 en 9 lees, en dan ook verse 14 en vers 18. Wee my, want ek het geword soos na die insameling van somervrugte, soos die natrossies van die wynoes. Geen tros om te eet nie, my siel begeer vroe vye. Die vroomheid verdwyn uit die land, en daar is geen opregte meer onder die mense nie. Hulle loer allemaal op bloed, hulle jaag elkeen sy broer met die net. Dan vers 7, maar ek sal uitsien na die Here, ek wil wag op die God van my heil, my God sal my hoor. Die toren van die Here sal ek dra, wat ek het teen hom gesondig. Totdat hy my saak verdedig en my reg verskaf. Hy sal my uitlei in die lig, ek sal met welgevalle sien, hoe hy geregtigheid uitoefen. Dan vers 14 en vers 18, wy u volk met u staf, die kudde wat die erfdeel is, wat afgesonderd woon in 'n bosveld op Karmel, laat hulle wy in Basan en Gilead, soos in die ou daar. Wie is 'n God soos u, wat die ongeregtigheid vergewe, en by die oortreding van die oorblijfsel van sy erfdeel verbygaan, hou toren nie vir ewig vas nie, maar het wel beha in goedertierenheid. So die eerste, die 3 momente wat ons dan hier so raak lees, is eerstens die profeetse klaaglied in vers 1 tot 6, dan lees ons profesie raak in die verhooging van Sion in vers 7 tot 10, en laastens lees ons 'n gebed rakende die heerskap van God verse 14 tot 20. So as ons eers gaan kyk na die klaaglied, dan sien ons dat Micha beklaag die algehele stand, die algehele verval en goddeloosheid van die volk, van Juda. Spesifiek as ons praat van Sion. Daar heers 'n totale wanorde onder die volk. Elkeen, lees ons, is ingestel op die eie ek. Ons lees dit in vers 2, hulle jaag elkeen sy broer met die net. Met ander woorde, daar is geen meer liefde nie, daar is geen kerklike beginsel binnen die volk meer oor nie. Die volk wat die kerk van die Ou Testament natuurlik was. Van wat ontbreek? 'N ywer en liefde vir die wet van die Here. Dit het ons gelees ook in vers 6. Hy het jou bekend gemaak om mens wat goed is, en wat vra die Here van jou anders as om reg te doen, liefde te betrag, en ootmoedig te wandel met jou God. Hulle betrag nie liefde nie, daarom verraai hulle mekaar, hulle steek mekaar in die rug, hulle is bloeddorstig. Elkeen is daar vir sy eie saak. Dit is 'n groot probleem binnen die konteks van die kerk van die Ou Testament, binnen die konteks van die kerk van die Nuwe Testament, dat jou eie ek so makkelijk binnen in die mens begin groei. En dat die mens so makkelijk najaag wat vir jou voordelig is, in plaas daarvan om die liefde vir God en liefde vir die naaste na te jaag. Daar die liefdesgebod is al reeds in Deuteronomium 6 ingestel. In Matteus vat Christus dit dan verder en brei Christus dan daarop uit. Die hele wet van die Here is ingestel op liefde vir God en liefde vir ons naaste. So ons sien die uitwerking van die totale minagting van die wet van die Here. En dit is natuurlik dan dat hulle mekaar vervolg, geen liefde vir mekaar het nie. En toch is dit nie 'n hopelose situasie. Toch eindig die prentjie nie vir ons hier van 'n totale vervalle kerk van die Ou Testament, wat heeltemal wegdwaal van die Here af. Die psalmdigter gaan dan verder en hy praat dan namens die volk. En hy spreek sy vertroue in die Here uit. Vers 7, maar, ek sal uitsien, hierdie woordjie maar, is 'n totale kontras, dit moet vir ons uitstaan uit hierdie teks uit. Hier kom 'n verwisseling van gedagtes, ten spyte van alles, ten spyte van die volk se sonde.
sal die volk nog kan en mag die volk uitsien na die Here en wag op die God van heil, die God van verlossing, en na die Here hulle sal verhoor. So God sal verhoor en tot die volk se redding verskyn. Dis die tweede moment binnen hierdie gedeelte, ten spyte van wat die volk doen. Ons gaan later aan die einde lees hoekom die Here nog steeds tot hulle redding sal verskyn ten spyte van die volk se optrede. En natuurlik wat baie belangrik is, is dit gaan gepaard met 'n belydenis van sonde. Die toren van die Here sal ek dra, want ek het teen hom gesondig, totdat hy my saak verdedig en my reg verskaf. Dit is belydenis, die aanvaarding van die gevolge van die volk se dade, dat hulle weet die Here is kwaad. Die Here het 'n saak en hoe die volk dit besef. Want die Here het 'n regsaak. Ons sal onthou wat ons 'n Dinsdag aand na geluister het. Die Here het 'n regsaak met die volk en hy het aan die volk presies geopenbaar by monde van die profeet Micha wat die probleem is. Nou kom doen Micha voorbereiding vir die volk. En solank sal die volk hulle sondes dra, die gevolge van hulle sondes, totdat die Here ook dan weer tot hulle redding sal verskyn. En dit bring ons dan by die laaste moment binne hierdie hoofstuk in verse 14 tot 20. En dit is, dan sien ons hierdie gebedshouding van Micha wat dan verder gaan. Daar was eers die verklaring in die tweede moment, na die derde moment die gebed en die totale vertroue op die Here. Wy volk met die staf, die kudde wat die erfdeel is, wat afgesonderd woon in 'n bosveld op Karmel, laat hulle wy in Basan en Gilead soos in die ou dae. So ons sien dat die psalmdigter werklik vertrou op God se herderskap. En dat hy vertrou op die herstel wat God reeds van geprofeteer het in hoofstuk 2 vers 12 tot 13. Daar waar die Here sê, gewis sal ek jou geheel en al versamel, o Jakob. Gewis sal ek vergader die oorblyser van Israel. Almal by mekaar bring soos skape in 'n kraal, soos kudde in 'n weiland. Kras weer die oorkoepelende tema van God se herderskap. En natuurlik die herderskap van God wat ook dan in hoofstuk 5 duidelik gaan word in Christus. Al hierdie sake teken God vir die profeet uit en die profeet verkondig dit aan die volk. En dit bou weer die vertroue dat die Here hulle gebede sal verhoor en dat die Here hulle sal lei soos 'n herder, maar dit bring die volk ook tot inkeer soos ons gelees het in vers 9. En daarom sluit Micha nou hierdie gedeelte af met 'n besondere gebed. Hy bid dat die Here hulle weer sal laat wy in Basan en Gilead en op Karmel. Nou, hierdie drie gebiede was 'n baie vrugbare en ryk weiveldgebied in Kanaan. In wese bid die psalmdigter dat die Here hulle weer sal terugbring na die beloofde land toe, na die land wat hy aan hulle beloof het met die eed by monde van Abraham, Isak en Jakob, en dat die Here ook weer sal dink aan die verbond wat hy met hulle gesluit het. En dit is eintlik waarop die psalmdigter, of althans die profeet, homself beroep. Die volk kan nie op hulle eie dade beroep doen om weer die guns van die Here te wen nie. Maar hulle mag op die verbond van die Here staat maak, die woord van die Here wat nooit terug gaan op sy woord nie, dat hy ook hulle God sal bly. En dat hulle die seën van die vroeër dae weer sal geniet. Hoekom? Want dan sluit die psalmdigter af met hierdie wonderlike gedagte, wie is soos u? Wie is 'n God soos u? Wat ongeregtigheid vergewe en by die oortreding van die oorblyfsel van sy erfdeel verbyga. Hy gaan verby hulle oortredinge, hy reken hulle nie dit vir ewig toe nie. Hy hou die toren nie vir ewig vas nie, hy word kwaad vir die oortredinge, maar het 'n welbehae, het 'n liefde in goedertierenheid. Goedertierenheid, liefde en genade in die oortreffende trap. So die Here is regverdig, maar die Here is ook barmhartig. Dit is
die besondere woord wat die Heere by monde van Micha hier aan ons openbaar. Dat die Heere ook ons die gevolge laat dra vir ons dade, maar het is nie vir ewig. Dit is nie die ewige toren en straf, die helse straf wat ons eindelijk toekom nie. Want dit het Christus ook al reeds aan die kruis gedra. Die profeet Micha in sy boek bring ons ook weer onder die geweldige indruk van Godse barmhartigheid, ten spyte daarvan dat hy 'n regsaak teen die volk het, en dat hierdie regsaak se uitkoms net een rigting kan wees, die volk is skuldig en die vonnis is dat God hulle totaal al moet verwerp. Maar so doen die Here dit nie. Die genade van die Here roep ons altyd tot inkeer. Die genade van die Here openbaar ook altyd ons sondige wese. Maar die genade van die Here openbaar ook sy goedertierenheid in Jesus Christus. Sy goedertierenheid wat gaan bly tot in ewigheid toe. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie vir hierdie dag. En ons dankie Here dat ons die woord mag lees, dat ons gedagtes tot U mag rig, dat ons U mag leer ken. Daar is werklik geen God soos U nie. U wat barmhartig is, maar ook regverdig is. En ons loof en prys U, dat U U geregtigheid in Christus ook vervul het. Dat Hy voldoen het aan U eis vir ons verlossing, en dat ons vrylik daarvan mag geniet. Ons bid, Here, dat U elke dag ook die ou mens in ons sal laat afsterf deur die werk van die Gees, sodat die nuwe uitverkore mens, die wedergebore mens, mag lewend word, densbaar word, deur U genade. Bly bewaar ons, in die naam van ons Here Jesus Christus bid ons dit. Amen. Baie dankie broers en susters, daar sal nou vir die volgende 2 weke nie 'n aandoordenking wees nie, aangesien ons bietjie met verlof gaan. Ons aandoordenkings hervat dan DV die week van die 25ste Julie. En ons sien mekaar dan weer. Geseënde tyd vir julle. Totsiens.